Hi, goeiedag en baie welkom by vandag se bespreking van ons Sabbatskool les saam SSL. Ons kyk vandag na Dinsdag 22 Oktober, die Tweede Dissipels van Johannes. En ons is besig om hierdie week te kyk na les 4, Getuies van Christus as die Messias vir die week van 19 tot 25 Oktober. Ons gehete teksvers vir hierdie week is in Johannes 3 vers 3 wat lees: Jesus antwoord en sê vir hom: "Voorwaar, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weer gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Kom ons op met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg dat ons dit om hierdie lesie met mekaar te deel. Waar ons hierdie lesie gaan werk, wil ek bid Here asseblief dat u Gees asseblief tot ons harte sal spreek. Dat u ons harte en ons verstande sal aanraak en dat ons dit sal deel met ander. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, weer welkom by vandag se bespreking van ons les. Ehm um, ek wil u aanmoedig om asseblief weer die duimslot knoppie te druk sodat hierdie bediening versprei kan word en ook die seer knoppie bid ook asseblief vir ons, ons het dele gebede nodig. Dan sal u sien op ons YouTube bladsy het ek iets gedeel wat 'n uh, opleiding is vir Sabbatskool die eh uh, general conference is besig ehm um, gisteraand vanaand en môre aand ehm um, 6:30 wat hulle vir ons opleiding gee vir almal wat betrokke is by die Sabbatskool en die Sabbatskoollesse. Ek moedig u aan om daarna te gaan kyk. Ek gaan ook 'n skakel daarvan hier onder in die beskrywing van die video sit. Dit is regtig ietsie wat ons kort ons Sabbatskole ehm um, is beslis nie wat dit moet wees en wat dit kan wees nie. En die Sabbatskool soos wat hulle ook in die opleiding sê, is die hart van die kerk. En uh, ons besef dit nie altyd nie, maar wanneer ons na hierdie dinge gaan begin kyk, dan sal u ook meer besef wow, hoe hoe belangrik Sabbatskool werklik is. So asseblief ek moedig u aan om kyk gerus daarna. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Dinsdag 2 Oktober. Die tweede disipels van Johannes. Nou ons het uh, gister se les het ons geëindig met hierdie gedeelte ons het eh uh, 1 Johannes ag uh, skus Johannes 1:29 tot 37 gelees en ons het hierdie laaste twee verse wat ons gelees het sê ehm um, die volgende dag het Johannes weer daar gestaan en twee van sy disippels en toe hy Jesus sien wandel sê hy daar is die lamp van God en die twee disippels het hom dit oor sê in Jesus gevolg. Nou dis waar ons al gang vandag. Hierdieselfde stukkie met die volgende verse by. Ehm um, vers 37 en die twee disippels het hom dit hoor sê in Jesus gevolg en dan 38 en 39. En toe Jesus op om omdraai en hulle sien volg, sê hy vir hulle: "Wat soek julle?" En hulle antwoord hom: "Rabbi," dit wil sê as dit vertaal word meester, "waar is u tuis?" Ehm um, Die twee disippels het Johannes se boodskap oor die Christus gehoor, oor die Messias wat sou kom om die Ou Testamentiese profeesie te vervul. En toe het die disippels Johannes verlaat om Jesus te volg, omdat hulle besef het dat Jesus groter as Johannes die Doper was en dat hy die vervulling van Johannes en ook die Ou Testamentiese uh, profeesie is. Nou kan jy jouself net voorstel wat hulle alles moes geleer het en ondervind het. Daar die eerste dag wat hulle saam met Jesus deurgebring het, moes wonderbaarlike dinge gewees het. Want kort daarna het hulle dit met ander gaan deel. Andreas byvoorbeeld het sy broer Simon gaan roep en vir hom gesê ons lees in Johannes 1:41. Hy sê vir hom: Ons het die Messias gevind en dit is as dit vertaal word, die Christus. Ons lees hierso in ehm um, Koning van die Eeuwe bladsy 139 die volgende. As Johannes en Andreas die ongelowige gees van die priesters en die owerpriesters gehad het, sou hulle nie leerlinge aan die voet van Jesus kon word nie. Hulle sou dan as kritisi na hom gekom het om sy woorde te beoordeel, maar nie hierdie eerste disippels nie. Tydens die prediking van Johannes die Doper het hulle al gehoor gegee aan die roepstem van die Heilige Gees. Nou het hulle die stem van die hemelse leraar herken. 'n Goddelike lig is oor die leerstellings van die Ou Testament gewerp. Die veelsidige temas van die waarheid is in 'n nuwe lig gesien. Dis konink van die Eeu, bladsy 139. So die evangelie van Johannes. Die doel daarvan is geheel en al om te onthul wie Jesus is, sodat hierdie goeie nuus met die wêreld gedeel kan word. Maar iets wat vir my baie mooi is ook in die les is toe ehm um, uh, Andreas vir Petrus na Jesus toe bring in vers uh, 2 van Johannes 1 sê Jesus vir hom jy is Simon die seun van Jona jy sal genoem word Sevas. Hoe het Jesus hom geken? En Jesus het hom nie net geken nie, hy het hom verstaan. Johannes 2 vers 24 en 25 lees ons ook Maar Jesus self het hom aan hulle nie toe vertrou nie omdat hy almal geken het en omdat hy nie nodig gehad het dat iemand van die mense sou getuig nie want hy self het geweet wat in die mens is. Nou hierdie is vir my baie mooi. Jesus het Petrus geken en hy het hom verstaan. Wat beteken dit vir jou en vir my? Dit beteken Jesus ken my en hy verstaan my. Ek kan onthou toe ek 'n kind was, het ek altyd vir my ma en my pa gesê toe ek 'n tiener was. Jullie verstaan nie, jullie verstaan nie. En soos wat ek ouer word, het ek agtergekom nie hulle toe tog wel mooi verstaan. En alhoewel hulle nie alles kon verstaan nie, het ons hierdie versekering dat Jesus ons nie net ken nie, maar dat hy ons verstaan. Hy weet wat in ons hart aangaan. Hy ken ons bedoelings, hy ken ons begeertes en dit is vir my regtig 'n troos dat die Here my nie net ken nie, maar hy verstaan my ook. Die vraag aan die einde van van die dag sien ons hiersoonder lees op watter maniere het Christus en jou geloof in hom jou lewe verander. Watter ander veranderinge sou jy graag nog wou sien plaasvind? Wel terwyl ek in die wêreld was het ek vriende en vriendinne gehad En hard ek my hart vir Here gegee het, het ek um een van hierdie vriendinne weer ontmoet. En um half woorde was gewees, ek het nog nooit in my lewe iemand gesien wat so baie verander het. En dit is net toegeskryf aan die Here en my geloof in hom. Maar deel asseblief ook u verandering in in 'n kommentaar gedeelte hier onder. Die laaste gedeelte van die vraag sê Watter ander veranderinge sou jy graag nog wou sien plaasvind? Ja, ek persoonlik dat ek totaal en al van sonde kan ontslae raak in my lewe. En eh uh, dit die krag van die Here groot dit is haalbaar. Maar ek dink die mens sal ooit dink, ja, ek is nou sondeloos nie. Want jy's konstant bewus van die sonnige natuur en neigings binne-in jou. Ehm um, Sou is nie dat 'n mens sal sê ook is heilig ek het geen sonde nie. Maar um om nie meer die Here te leer te stel of myself te leer te stel nie. Um ja. Mag ek dit behaal voordat die Here kom of voordat ek my asem uitblaas. Um mag gees saans met ons en sê vir ons watter ander veranderinge sou jy graag nog in jou lewe wou sien plaasvind. Voordat ons tot sien sê kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Hemelse Heer, U het alreeds soveel verandering in ons lewens gebring. Daar's nog soveel werk in ons. Here, baie dankie dat U ons net tot hier gebring het en ons al los nie, maar dat U sal verder werk. Help ons Here asbief om U wil vir ons te kan bereik in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy alles saam hergeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese seën.